Jy weet, Tolla, hulle sê daar kom 'n skeidsregter bo by die hemel. En Maar ek wil vir jou in die rede val. Ja. Vandag is skeidsregters. Ja. As hulle dit En, maak. En Petrus kyk hom so, hy sê vir hom, jy weet, voordat jy nou kan ingaan, moet jy dan vir my bewys kan lewer dat jy op een of ander stadium in jou lewe die moed van jou oortuigings gehad het en dat jy dapper was. Het jy so 'n storie wat jy vir my kan, dat jy dit kan bewys vir my? Nou, die skeidsregter sê, wel, ek kan dit vir jou enige tyd vertel. Hy sê, dit was 'n halfeindstryd gewees tussen Noord-Transvaal en Natal. En ek het die wedstryd hanteer. En dit was op Loftus Versveld en dit was vol gepak, daai paviljoene. Hy sê, en dit was 'n ongelooflike atmosfeer daai dag. Hy sê, en Natal het ontsettend goed gespeel. En Noord-Transvaal het goed gespeel, maar het baie goed verdedig ook. Hy sê, en toe in die beseringstyd, toe loop Noord-Transvaal met 2 punte voor. In beseringstyd. Maar Natal kry 'n skram op Noord-Transvaal se 5-2 skram. Hy sê, en hulle Natal hak daai bal en die agste man tel die bal op en hy gee vir die flank. Hy sê, maar met daai wat hy die, en ek kan sien die flank is deur, maar met die laat val die flank die bal. Maar in dieselfde beweging tel hy weer daai bal op en hy duik oor en hy druk en trek. En ek moet toe besluit of daai bal vorentoe en of hy reguit afgeval het. Maar omdat Natal die beste rugby gespeel het die dag, toe besluit ek daai bal het reguit afgeval. En laat dit nie 'n aanslaan was nie. En ek gee ken toe die 3 toe. En Natal wen. Petrus sê, dit is 'n absolute wonderlike storie. Jy het al die elemente voldoen. Ek wil net ons rekords nagaan of, jy weet, laat die mens net double check hierdie storie wat jy nou. En hy kom terug, hy sê, jongen, ek is jammer, ons het geen rekord van so 'n geval nie. Wanneer het dit gebeur? Hy sê, jong, so 2 minute gelede.